Goeiedag aan almal wat na hierdie lesing luister. My naam is Willem Kilian en ek is baie dankbaar vir Hoeverberg Agri om vir ons die geleentheid te bied om die nationale cultivar evaluasieprogram in die Wes-Kaapse resultate vir julle weer te gee vandag. Ek gaan konsentreer in die reëns en vir julle net so 'n bietjie gekombineerde data wys as ook die data van die verskillende streke afsonderlik. Nou eerstens moet ek hom net baie dankie sê in 'n baie moeilike jaar van COVID-infeksies en beperkings op reise en al die goed aan die personeel wat dit moontlik gemaak het, aan my eie personeel, Peters en Piet en Milton, hier in Stellenbosch en dan die dames Esther en Chrissy, wat die number crushing en die kwaliteitsgoed hanteer het in Bethlehem self. Die Departement van Landbou, Piet en Lisa, dankie vir julle jarelange ondersteuning met hierdie program en ook vir die hulp met die samenstelling van die verslae wat ons uitgee. Nou goed, om dan te begin by die cultivars wat ingesluit is in die program in. Ons het, soos wat u seker weet, die nasionale cultivar program nooi al die teeltmaatskappye uit om cultivars in te skryf vir hierdie program. Slegs cultivars wat klaar finaal vrygestel is, word ingesluit of mag ingesluit word in die program. En dan ook 'n ander belangrike saak is dat ons slegs na 2 jaar se data wat ons ingesamel het, ons hierdie inligting kan weergee op 'n amptelike manier in ons produksiehandleidings. Nou, Kleingraan Instituut het verlede jaar 3 cultivars ingeskryf, Steenbok, Ratel en Trudeau. Sensako het 7 cultivars ingehaal met SST 0187 daar reg aan die onderkant, wat 'n nuwe cultivar is wat vir die eerste maal getoets is in die 2020 seisoen. En Padder het 1 cultivar ingehaal, span 3471. Goed, dan net vinnig om vir julle te vat hierdie lokaliteite wat ons plant. Ek dink meeste van julle weet al dat ons plant hierdie proewe in spesifieke streke sodat ons kan aanbevelings maak nader aan die huis om dit so te stel en seker te maak dat die mense inligting weergee aan boere wat spesifiek vir hulle omgewing van toepassing is. Nou ons drie lokaliteite in Nieuwsrins was Riversdal, Heidelberg en Swellendam. Ons kon ongelukkig die Riversdal proef nie gebruik nie omdat die koëffisiënt van variasie was te hoog gewees en hy het nie voldoen aan die protokol wat daar gestel word vir die cultivar program nie. So hy is nie in die program op in die verslag opgeneem nie. Die Suid-Rus het ons 3 proewe geplant by Daarsdorp, Napier en Klipduil en vreeslik groot dankie aan Sensako ook wat ons uitgehelp het om in 'n krisis situasie 'n proef te plant op Napier self. U kan die oesdatums daar sien, maar al drie hierdie proewe is ingesluit in die resultate wat ek vir u gaan aanbied en wat in die verslag en in die produksiehandleiding ingesluit is. Dan in die Wes-Rus het ons proewe geplant op Tygerhoek, op Roodebloem self, by Hoeverberg Agri, by De Vlei en dan ook op Uitvlug. En ons het daar ook 'n goeie suksesverhaaltjie gehad. Al die proewe wat ons geplant het, kon ons wel insluit in die proefreeks wat ons in die verslag ingesluit het. Goed, dan gaan ek 'n bietjie kom na die resultate toe. Hierdie is nou eers die reëls gekombineerde data, in hierdie geval die opbrengs. Dit is nou die data saamgevoeg van al die lokaliteite wat in die reëns geplant is in al drie streke Oos, Suid en Wes-reëns. Jy sal sien daar, ons het gewerk met 'n baie goeie gemiddelde van 3.64 ton per hektaar. Dis daarom so 'n stukkie baie beter as die vorige jaar wat ons maar gesukkel het in die reëns met reënvalpatrone en so aan. Jy kan sien daar die kleinste betekenis van 'n verskil wat die statistiese term is wat gebruik word vir die berekening van die cultivars wat statisties wetenskaplik van mekaar verskil. Cultivar moet meer as 0.22 ton per hektaar, dit is 220 kg verskil van die volgende of die vorige een voor ek wel wetenskaplik kan sê dat daar verskille was. Nou, jy kan sien daar die cultivar wat die beste gedoen het, is die nuwe inskrywing in die reëls gekombineer, SST 0187. Hy is gevolg deur SST 0147. SST 0166 en SST 0117. En die 4 cultivars wat ek nou genoem het en wat in groen aangedui is op die histogram het nie statisties betekenisvol van mekaar verskil nie. In ander woorde, hulle opbrengs kon net sowel dieselfde gewees het of andersom gewees het. Dan net so vinnig oor die graderings komponente wat ons ook natuurlik toets in die proefreeks. Ek gaan net vir hierdie gesamentlike data hier gee. Jy sal sien daar die gemiddelde hektometer massa
was gewees 76,8 kilogram per hectoliter. En al die cultivars wat ingesluit was met die uitsondering van SST0166 en SST0187 sou die klas super gehaal het as dit die gradering was wat die mense gekry het van hom. Goed, dan gaan ek nou oor na die verskillende gebiede afsonderlik wat nou bietjie nader aan die huise soos ek gesê het in spesifieke streke in. Die Wes-Rand opbrengs gemiddeld baie goed was 4,36 ton per hektaar gewees. Dit is nou die Caledon omgewing tot daar by Riviersonder Endrond. Cultivars wat die beste gedoen het, die eerste drie cultivars was SST0166, SST0147 en dan weer die nuwe ene SST0187. En in hierdie proefreeks tot en met SST087, die eerste vyf cultivars het nie statisties betekenisvol van mekaar verskil nie. Dan die Suid-Rand se opbrengs is per daarstort na pieromgewing. Die gemiddelde opbrengs is 3,91 ton per hektaar. Daar kan jy sien die kleinste betekenisvolle verskil was 0,35 ton per hektaar gewees. En vier cultivars aan die top van hierdie jaar se uitslaa het nie statisties betekenisvol van mekaar verskil nie. En hulle was SST0117, SST0127, SST0187, weer die nuwe inskrywing, en dan SST0147. So daar het ons 'n goeie vier cultivars om van te kies as 'n mens net na die opbrengs sou kyk. In die Oos-Rand, daar het ons in proefgewys nie so groot sukses gehad nie. Ons kon reeds, soos ek reeds genoem het, die proef op Riversdal nie gebruik nie. So hierdie is net die twee proewe op Swellendam en op Heidelberg wat hier ingesluit is. Die gemiddelde opbrengs was 1,77 ton per hektaar gewees. En jy kan sien daar die beste presteerder in die Oos-Rand onder daai moeilike omstandighede, op moeiliker omstandighede, was SST0187 en hy is gevolg deur SST0127. En hierdie twee cultivars het nie statisties van mekaar verskil in terme van die wetenskap nie. Goed dan, ek dink in die Weskaap die belangrike ding wat almal ook na strewe is om so 'n bietjie weerstand daarom in cultivars te kry. Ek weet ons werk met redelike uitgebreide spuitprogramme hier, maar dit kan tog 'n verskil maak as 'n mens kyk na die opbrengsresultate wat ek vir u gewys het. Daar is tog 'n klomp cultivars in die topgrense van elke gebied wat goed gedoen het. So in terme van opbrengs het 'n mens 'n bietjie van 'n keuse tussen die cultivar wat jy vir jouself gaan aankoop vir die komende jaar. En dan kan dit tog 'n rol speel op watter vlak die roesweerstand van hierdie verskillende cultivars lê. Nou ons is bevoorreg dat Dr. Willem Boshoff van Vryheid Universiteit doen vir ons die skanderings van hierdie cultivars vir die verskillende roese. En jy kan sien daar die uitslae wat daar is. Daar is daar 'n hele klompie wat sit met 'n medium weerstand of 'n medium vatbare reaksie wat die goed toon, wat dit tog vir 'n mens 'n bietjie van 'n moontlikheid bied om ander cultivars ook te kies. Dan net wat veranderinge betref, die aanbevelings van 2021, daar was geen cultivar ingesluit vir die tweede jaar in die 2020 program nie. So wat ons hier het is dat die cultivar aanbevelings presies dieselfde vir al die verskillende teelmaatskappye. Dan is ek ook gevra om net so vinnig iets te sê oor die nasionale haverkultuur program in die Rus, of in die Weskaap. Ons het 'n bietjie van 'n probleem met die befondsing van hierdie werk. Ek weet die inligting is nogals benodig daar buite en produsente wil dit graag hê, maar Kleingraan het besluit om in die 2020 seisoen die program self te befonds, soos die koringprogram. Die haverprogram het ons uitgevoer soos wat ons dit in die verlede gedoen het, voor ons hom gestaak het in 2018. Goed, hier die cultivars wat ons ingesluit het, die was 5 van Kleingraan Instituut, 5 van Sensaku, 1 van K2 en 1 van Agricol. Lokaliteite wat ons geplant het, in die Swartland het ons 4 geplant, waarvan ons 1 nie kon boes nie. Daar was fitotoksisiteitskade van 'n vorige gewas of 'n bespuiting wat ons nooit werklik kon bepaal hoekom nie. Die goed het net nie ordentlik ontwikkel nie, so ons kon die Philadelphia lokaliteit daar nie gebruik nie. In die Rus het ons ook 4 lokaliteite geplant en een van hulle totaal is tot so'n mate opgevreet dat ons die proewe nie kon verder gebruik nie. Dan in die Swartland se gekombineerde haver opbrengs, ek gaan dit maar vir u ook weergee vir die gesalwe. Ons het 'n goeie gemiddelde opbrengs gehad van 3,65 ton per hektaar. En die cultivars wat
beste gedoen het daar en ook nie van mekaar statistische betekenis voor verskil het nie met Danhard, SSA 491, SSA 4186 en Kompasberg. Dan is die gradering van lawer natuurlijk ook baie belangrijk in termen van vooral die hectolitermassa. Die kopers vir die graanmark vereis hectolitermassa van 52 op bo. Die gemiddelde in die proef, en onthou nou, dit is ongesifte resultaat hierdie wat ek vir jy gee, was 48,5 kilogram per hectoliter gewees, en daar is geen een van die cultivars het hectolitermassa gehad van bo kan die 52 grens nie. Die ruise opbrengs 2,97 ton per hektaar en Kompasberg daar het die beste presteer en ook statisties betekenisvol beter as al die ander cultivars wat in die proefreeks ingesluit is. Die hectolitermassa waarde in die ruise was heel wat hoër gewees. Ons het met 'n gemiddeld van 52,5 kilogram per hectoliter en alhoewel af van die cultivars aan die onderend was wat 'n lae hectolitermassa gehad het, het die eerste 6 cultivars daar het 'n hectolitermassa waarde getoon van 52 kilogram per hectoliter of meer. So dit is eintlik 'n baie beter prentjie in die ruise as wat ons in die Swartland ervaar het. Dan het die aanbevelings vir 2021, daar het geen cultivars bygekom of geen cultivars wat die cultivar eienaars wil weglaat nie, die cultivar aanbevelings bly dus precies dieselfde. Dan sluit ek net af met die laaste skyfie wat ek vir jou wil wys. Dit is volgens belangrijk om die inligting wat ons ingesamel het te versprei en by boere te kry. Nou, jy sal sien daar, ek dink van die dit al reeds gesien in die SA graan uitgawe van die huidige maand van maart maand, was daar 'n insetsel oor die cultivar resultate wat ons behaal het vir die seisoen van al drie die verskillende produksiegebiede in die land. Dan in Koringfokus is daar ook uit van hierdie artikels wat in die maart-april uitgawe ingesluit sal word wat nog moet verskyn. En dan is dit natuurlik ook ingesluit ons produksiehandleiding. Ek het vir daar die adres beskikbaar gemaakt waar u kan gaan kyk om die produksiehandleiding van een spesifieke gebied in die hande te kry. Dan natuurlik die lekkerste bly nog steeds direkte inligting. As iemand dalk op plaasvlak of op proefvlak uitslaag soek wat die mens nie kan publiseer nie as gevolg van te veel detail, maar jy kan sien daar is my selfoonnommer as ook my e-pos adres. Die is baie baie welkom om vir my direk op te skakel as daar enige navraag is verder oor die cultivarprogram of enige ander kleingraan aspek. Ek kan nie altyd verwys dat die korrekte persoon doen. Baie baie dankie vir die luister en ek hoop het is weer so'n goeie jaar soos wat ons die afgelope jaar ervaar het in die Weskaap. Tot ziens.